Hallo, ek is Jessica Pieterse en hier is BIMAR 326 groepstaak. 3. Hallo, ek is Jack. Hallo, ek is Etienne. Hallo, ek is Edwin. En ek is Jessica. Hallo, ek is Gustaf. En ek is Haie. Vandag stel ek aan julle voor ons bemarkingsplan, Cool op Campus vir Checkers 6060. 6060 is tans die vinnigste groeiende afleweringsapp in Suid-Afrika. Dit is al 'n groot treffer by jong professionele persone, want dit bring kruideniersware binne net 60 minute tot by jou deur. Maar die studentemark is 'n ander uitdaging. Studente is baie meer prysensitief, hulle is tegnologies slimmer en hulle verwag vinnige, eenvoudige oplossings. Die voordeel vir studente is duidelik. Hulle kry bekostigbare pryse, aflewering binne 'n uur en promosies wat by hulle leefstyl pas. Dis ideaal vir studente wat nie tyd of vervoer het om self te gaan inkopies doen nie. Vir Checkers beteken dit meer bestellings, meer weeklikse kliënte en die bou van 'n loyale kliëntebasis wat waarskynlik nog lank op die app sal gebruik. Ons het 4 hoofdoelwitte. Eerstens, om aflewerings by universiteite met 30% te laat styg binne 3 maande. Tweedens, is om die aantal studente wat weekliks aktief op die app is met 20% te verhoog. Derdens, om 6060 se beeld te vestig as die coolste app op kampus, 'n handelsmerk wat modern, energiek en geloofwaardig is. En laastens, om loyaliteit op te bou deur digitale belonings en spesiale promosies wat net vir studente beskikbaar is. So hoe bereik ons dit? Eerstens deur TikTok uitdagings en kort, snaakse video's wat wys hoe maklik en vinnig die app werk. Dit word versterk deur samewerking met studenteverenigings en kampusvolg-ikone. Tweedens deur unieke studentpakkette aan te bied, afslag op snacks en noodsaaklike studie-items, speletjies soos Spin to Win in die app kan gratis aflewerings of afslag bied. Daar is ook 'n loyaliteitsprogram wat elke student met 'n geldige studentekaart een gratis aflewering kry vir elke 6 bestellings. Derdens, deur kampusaktiwiteite, pop-up stalletjies waar studente QR-codes kan skandeer om die app dadelik af te laai, of live demonstrasies waar bestellings reg daar op kampus afgelewer word. Selfs gebrandmerkte Wi-Fi spotspots kan sigbaarheid verhoog. En laastens, deur 6060 duidelik te posisioneer teenoor die kompetisie, beter pryse as Woolies Dash en meer as net kitskos soos Uber Eats. Dit is 'n volledige kruideniersoplossing binne 'n uur. Sukses sal gemeet word deur die app se analise, aflaaie, bestelfrekwensie en weeklikse aktiewe gebruikers. Verder kyk ons na verkope van studentpakkette, TikTok-kyke en deelname aan ons uitdagings, asook die gebruik van die loyaliteitsprogram en die herhalingskoers van studentebestellings. Ons plan word saamgestel in die slagspreuk 6060, jou kampus, jou kos, jou tyd. En volgende, afdeling 5, die UX ontwerp. Huidige probleme daarvan: oorweldige tuisblad, te veel promosie en kategorieë maak dit moeilik om items te vind. Geen studenteaanbiedings, studente moet self soek vir goedkoop produkte en afslag. Betalingsproses stadig en onduidelik, afleweringskoste en tyd word eers laat gewys. Verbeteringe wat ons op die UX kan maak. Ons kan 'n skoner, meer eenvoudige tuisblad met fokus op die vinnige herbestellings en gewilde studenteprodukte. Ons kan nuwe student specials afdelings bo aan die website sit wat afslag, goedkoop en maaltye van noodsaaklikheid wys. Korter en duideliker betalingsprosesse kan ingestel word soos Apple Pay en Google Play. Voordele vir verbruikers vloei: vinnige navigasie, meer relevant en persoonlik vir studente, groter deursigtigheid en vertroue danksy vroeër inligting oor afleweringskoste. Algeheel, die nuwe ontwerp maak die Checkers 6060 toe eenvoudiger, vinniger en meer studente gefokus. Ons doen afdeling 6 van die bemarkingsveldtog. Vandag gaan ons vir julle ons SMS bemarkingsveldtog vir studente voorstel. Dit gaan ideaal wees vir studente wat dit die eerste keer gebruik om dit onmiddellike impak te gee. Ons doelwit is om programaflaaie met 20% te verhoog binne 8 weke. Ons gaan nou 'n paar stappe bespreek wat die veldtog gaan verduidelik. Soos ek genoem het, is ons doelwit om studente wat naby kampus bly te kry om die program af te laai en dan te gebruik. Ons kan 'n R60 afslag gee op die eerste 3 bestellings, sowel as 'n gratis aflewering vir ons loyale kliënte. Saam met dit wil ons kanaal- en tydnavigering doen om ons boodskappe op die regte tyd op die effektiewe manier aan studente te lewer. Byvoorbeeld tussen 4 en 8 op 'n maandagmiddag terwyl almal besig is op hulle fone. Die ontwerp van die boodskap gaan persoonlik gerig wees aan elke kliënt met sy naam. Ons toets ook dan ons afslagmetodes deur dit te wissel van tyd tot tyd. Ons kyk op watse metode ons die meeste reaksie kan kry en dan gebruik ons daai metode. Ons gaan ook opvolg met kliënte om te kyk waar hulle die meeste tevrede is en ook sal ons dan kyk waar ons ons prestasie kan verbeter. Dit is ons hele veldtog. Baie dankie. Hiermee volg die gevolgtrekking. Ons aanbieding het gewys hoe Checkers 6060 digitale bemarking gebruik om kliënte te bereik, waarde te skep en 'n sterk mededingende voordeel te bou. Digitale strategieë maak dit moontlik om vinniger, eenvoudiger en meer persoonlik met verbruikers te skakel. Baie dankie dat julle geluister het. Baie dankie. Baie dankie.